Nou soos ek in 'n vorige video gesê het, alles op hierdie aarde werk volgens vaste beginsels. En of jy dit wil glo of nie, jy kan teen dit werk, maar jy sal die gevolge daarvan dra. En dis hoekom ek sê, dis belangrik, laat ons maar na hierdie goed kyk. Nou, ek wil dit net vandag vir jou sê. Die wetenskap, die sielkunde en baie kan vandag al hoe meer en meer goed bewys wat hulle ontdek oor die vermoë van die mens, oor die vermoë van die mens se brein, hoe ons geskaap is, van die vermoë van hierdie goddelikheid wat niemand kan verklaar nie, wat in elkeen van ons is. Ons kom uit daai bron uit. En hoekom ek dit sê? Daai tyd al in die Bybel het mense 'n boomstam gevat, want hulle het geweet hier's 'n goddelikheid waarvoor hulle wil sê dankie of wat hulle wil aanbid. Al kap hulle 'n beeld uit, as hulle hom klaar uitgekap het, dan gaan sit hulle voor die beeld en aanbid hom. Hulle het nie 'n clue waaroor dit gaan nie. Hulle wil net erkenning gee aan iets hoër en meer magtig as wat hulle self is.